Ons was 'n oom gewees, ek kan nog nie sy naam sê nie. Hy vertel my eendag, daar was mense daar in hulle area geboer wat so klomp pragtige dogters gehad het. Hulle het so 5, 6 dogters gehad. Maar die oom sê, jong, daai een, daai Leni, sy was mooi. Vir haar was ek lief. Maar nou moet hulle ook maar stap, daai tyd is ver. Hy sê op 'n tyd met 'n kerkbazaar het hy dan toe kans gekry daar naby hulle omgewing te kom en toe sy ma nou terugry met die donkiekar, toe stap hy. En saam met die nooies nou om dan daar te loop kuier. Hy sê maar toe hy in die huis kwam, toe sien hy, die kinders is mooi, maar dat is nie baie lekker hier by die huis. Hy sê hy sit daar in die kombuis om hier op so 'n bankietjie by die deur en die onderdeur staan oop. Die auntie is doenig in die kombuis. En die meisiekinders is woelig, jy weet, want die mense moet tee en koek kry en hy sien daar staan nou vier van hierdie 4 shilling parafienblikke vol jam. Soos die auntie nou jam gekook het, maar hulle is toe. 3 is toe, maar een blik staan oop. Hulle werk nou uit hom uit, jy sien. Hy het nou nog so 'n bietjie jam onderin. En so bedien nou die meisiekinders, bedien nou die mense en dra en hy sê maar hier kom stap so kordaat hoendertjie in. Hier by die agterdeur, hy sê hy is nou so kyk en hang kyk. Hy skud sy koppietjie so en hy kyk so. En hy spring hier op 'n bankietjie se punt en hy kyk hier in die jamblik in. En wat nou opstaan en daai tyd toe rap hom op en hy sit op die jamblik se kant. Maar hy sê nou niks, hy kyk net die meisiekind, hy daar verskriklik lief. Hy wil met die meisiekind dat ding aan, hy wil trou met haar. Hy sê maar nou sien jy met die mense met die hoender nou nie juist iets te doen nie. Hulle gaan maar aan. En die hoendertjie is ook nie lank nie, toe spring die hoendertjie in die jamblik. Hy sê nou steek net die hoender se stertvere uit. Die hoender werk nou hier natuurlik hier binne in die blik, die stert maak nou net so hier. Hy sê dan later dan staan die hoendertjie op en kyk hy so uit die blik uit. Kyk hy so daar rond. En dan sê hy weer in die blik en dan werk hy, dan werk hy. Ek dink hier maar gaan die mense dan nie die hoender. Stondje nie, maar hy wil nog nie praat, dis die eerste keer wat hy by die huis kom. Hulle werk hier al om die hoender, maar kyk die hoendertjie weer. Kyk die hoendertjie. So later spring die hoendertjie uit die blik en nou sit hy so op die kant van die blik. Hy sê maar nou sê tot by sy elmboog vol jam. Jam loop nog so gestreep het in die blik af. Sit hy so. Hy spring af op die bankie en op die grond soos hy nou opgegaan het. En hy stap uit, maar toe hy so op die drempel van die kombuisdeur kom, toe kyk hy die ander hoender so. Die oom sê, soos die oom nou praat, hy kyk so 'n lang soet straal. En daai tyd, toe stap hy so weg, toe kom die meisiekind, toe skep sy met 'n soplepel 'n klomp jam uit die blik in die bak en sy smeer vir hom 'n stukkie brood. Hy sê maar hy vat die brood en hy vat sy hoed. En hy sê hy onthou nou net, sy ouma is mos dood, hy moet nog die gat loop maak vir môre se begrafnis.